Goeiedag, welkom by die program Mense en Stories en my naam is Natasha Fick. Dit is my absolute voorreg om saam met jou te kan kuier. Nou, hierdie program is 'n program van mense met hul stories, waar mense hulle stories en hulle lewensverhale kom deel oor hoe die lewe met hulle draaie geloop het, maar nie net draaie geloop het nie, en hoe hulle ook aan die ander kant uitgekom het. Nou vandag is dit vir my 'n voorreg om vir Claudette Govender saam met my hier in die ateljee te kan hê, waar sy haar storie met ons kom deel vandag. Goeiedag Claudette, hoe gaan dit saam met jou? Goeiedag Natasha, het gaan goed met my en met u? Nee, dit gaan baie goed, ons mag nie klaar nie, Claudette. Nou hierdie is 'n program, soos ek nou net vir die luisteraars en die kykers gesê het, dat dis 'n program van mense met hulle stories. Dis ons mense met ons stories. Vandag gaan jy so 'n bietjie jou storie deel, maar eers vertel ons, wie is Claudette Govender? Wel, ek is Claudette Govender, getroud met Moes Govender, en ek het groot geword in Parkwood Estate, by my ouma, so ek is eintlik 'n ouma kind. Ja, en ouma kinders word mos bederf mos, nee? Is dit waar? Oh yes. Hulle kry alles reg by ouma wat hulle nie by die ma reg kry nie. Claudette, dinge het so bietjie vir jou 'n draai mee geloop in jou lewe in. Vertel ons so bietjie, waar het jou lewe, ek sal nie sê skeef geloop het nie, want sommige kere laat die Here toe, dat dinge op ons paaie gebeur, nie omdat dit sy wil is nie, maar dit sy toelaatbare wil, en sommige kere laat hy toe dat hierdie dinge gebeur, sodat ons vir ander mense kan sê, maar ons het ook daardeur gekom, en sodat ons vir ander mense kan sê, dat dit was swaar, maar ek het ander kant uitgekom. Yes. Vertel vir ons 'n bietjie daarvan. Wel, het was Desember 2012, en my man en seun was betrokke by 'n verval, en daar was 'n stabbing geweest, en daar was 'n oorledene, en daar was 'n separation van twee families. Ja. Een familie was geskei deur die Koan van die dood, en die ander familie wat ons is, was geskei deur tralies. Ja. So dit was ons begin proses van gevangenis en howe en lawyers. Ja. Claudette, as 'n mens nou, of wanneer, nie as nie, wanneer 'n mens nou hierdeur gaan, ek kan my nie indink, ek sê altyd dat ons hoor die storie van die oorledene se kant altyd, maar ons hoor weinig die storie van die persoon se familie, wat miskien nog verantwoordelik was daarvoor. Ek kan my seker maar net indink, wat het deur jou kop gegaan, toe jy daai nuus kry? Wat nou net gebeur het. Jy weet, die spesifieke Saterdag aan, ek sal dit nooit vergeet nie. Iemand het gekom, en hulle het kom sê, die man is dood, en het was nie 100 jaar nie, toe was daar polisiebeampte betrokke, en hy het gekom en my man kom soek, en ek het vir hom gesê, want ons het gaste gehad. Ja. En my man het gou die gaste weggeneem, en hy sal terugkom, en hy sal vir hom by die polistasie aanmeld, en hy sê vir my, nee, hy hoef jy net vir hom 'n prokureur kry, lawyer kry, en so aan, en almal die dinge, en het was 'n tragiese Saterdag aand gewees, want is die 22ste Desember, is die enige dag, is die 22ste Desember. En almal maak hulle nog gereed vir Kersfees om te kom. Yes, en ons het besoek, die besoekers bly nou by Antony Parkwood, en dan gaan hulle mos nou na ons toe kom vir Kersfees, en almal die. En ja, het gebeur, en het was vir my, ek het vir my man gesê, die nag wat op die bed sit, toe sê ek vir hom, onthou net, ek was dit jou nie in Polsmoed nie, want daar gaan ek. Ja. En het jy dit gedoen? Ek het vir die 7 dae na hulle voorgekom het in die hof, en dan gaan sy vir 7 dae Polsmoed toe. Die 7 dae het my voete nie Polsmoed gesien nie. Ja, so ek was by die huis. Ek was eens by die hof toe hulle voorkom. Die 24ste, want hulle het voorgekom die 24 of die 23ste, en hulle is nie die 24ste voorgekom, en hulle is Polsmoed toegestuur, sodat die beamptes adresbevestiging kan doen, sodat hulle kan uitkom op borgtog. So, ons het eens 'n lekker Kersfees gehad. Dis wat ek nou veel wil gevra het, hoe was julle Kersfees gewees? Ek het 2 seuns gehad, wat baie jonk was, en ek en my 2 kinders het maar nou ons Kersfees, en ons elkeen in sy verskillende kamer op sy bed. Ek het kos gemaak.
but het was nie soos altyd nie, en een van die bure het kos gebring, en, het was min, maar het was like, vir daar. Het was, die kos het gehou vir ons, vir daar. Want ek onthou die honde die rest van die kos gehad, because ons kon het nie eet, want het is die eerste keer, wat ons as gesin, in so iets vir ons bevind. Want my tweede seun en sy pa is in die gevangenis. My oudste seun het agter iemand sy huis gekyk en hy het net in en uitgekom en dan ek en die twee jongelinge was by die huis gewees. So it wasn't nice. Claudette, wat gaan deur 'n mens se kop? Vat ons net gou deur daai proses vir iemand wat nou ingeskakel is. Wat jy weet nie, wat miskien geen benul het nie, of miskien iemand wat hom in dieselfde situasie bevind as waar julle in bevind het. Wat gaan deur jou kop tyd? In die geval van die voorval, iemand kom sê vir jou dit gebeur, jou man het iemand gesteek en die een het besoek aan sy wonde. Daar is jy is blank. Jy kan nie dink nie, because jou mens is nie 'n vermeende moordenaar. Jou mens is nie is jou gedagte, jou brein kan dit nie verwerk nie. Yes. Jy weet jou mense is nie die tipe mense nie. En hoe het dit gebeur? En jy klomp vra, geen antwoorde nie. Want jy het nou 'n groepie mense met high emotions en dan het jy nou 'n groepie mense met what happened here? Daar's verskillende emotions wat plek vat om jou. So jy as vrou van die perpetrator, jy het nie tyd om in jou emotions te tappie, because jy het jou man, jy het jou kinders, you got the community at large. And you just need to step back and let the situation place off and suppress however you feel. That was my scenario. So jy het seker soos 'n slaapwandelaar geloop. Jy het dit gedoen, maar hoe kan ek sê, dit was nie... Autopilot mode. Yes. That is what you tap, that is what I jy het dit net into. gedoen, maar dat dit asof jou lyf en jou kop nie aan mekaar behoort nie. Jy is soos 'n robot, dis die woord, dis die woord soos 'n robot. Jy doen dit net omdat doen is, maar hier het dit nie posgevat van wat regtig gebeur het nie. En onderwyl my man en seun toe in die gevangenis was, of op remand geleer het, soos ons dit ken, daar is nou 7 dae, toe kom hulle nou weer voor die 31ste, en ons moes nou ou jaar. En toe is hulle nou vrygelaat op borgtog elk, en hulle het huis toe gekom, en hy was nou in die promenade, my seun is na sy girlfriend en sy kind toe, want sy babatjie was about 3 maande. En het was 'n tragiese tyd gewees, en daai aand, en ons het die Indian familie gehad, en hulle wou toe Waterfront toe gaan, because they've never been in Waterfront on a New Year's Eve. And I remember that my children all went, except for Jeremiah. He went to his girlfriend. And they asked me, are you going with? And I said, no, ek gaan kyk toe. Because it could have been different. And they came, I went to church, the midnight service with my cousin, he came to fetch me. And they went to the waterfront. And that night, they have encountered a stampede in the waterfront. Because for me, at that time, I believe God was in this. And the reason why I'm saying that God was in it from the word go, and please people don't get me wrong, I am not cold or unsympathetic towards anything. When my husband and son went to prison, it could have been something, a different outcome, because you know when somebody dies, and you don't know who knows who in the zoo, and you don't know to whom they are connected, you know? So that is why I'm saying what I'm saying. For me, it was God in it all the way. And so when they came back, I could not go with them to enjoy myself in the waterfront, because I know that God made it possible for them to come out on the 31st and to be with us on New Year's. Because God knew the journey of 2013, 2014, 2015. God knew the path ahead, and we did not. So I needed to go to church. And even when, you know, my husband's docket was for sale. And yes,
And it could not. I always told my children, die wil van die Here geskied, ongeag van wat die Here uitsit. Ja. Dit sal gebeur. Ja, ja. And many people criticized me for my decision. But I always told my children, you know, if we go that route, dan gaan die prys hoër wees om te betaal. Sure. And I believe that in my heart, because there's no price that you can pay Ja, ja. for a life that has been lost. Ja, dit is so. That is how I felt. Ja. Claudette, vertel ons 'n bietjie wat het nou na dit gebeur terwyl die saak nou aangegaan het en die vonnisoplegging, vertel vir ons gou so 'n bietjie daarvan. Die saak het aangeloop vir 2 jaar, 10 maande voor vonnis en skuldig bevinding plek gevat het. So, die saak het geloop van 2012 tot 2015. Sure. Het was 'n lang hofgroet, hoor. En hulle was buite. Yes, my man en seun was buite op borgtog en hulle was compliant volgens die borgreëls en alles. In 2015, ons is nou daar, fast forward, die 17de September word my man en seun skuldig bevind aan moord. Dit is nou op ons 3de oudste se verjaarsdag. Ja. Oktober 2015, die 15de, word my man 10 jaar tronkstraf opgelê met direkte tronkstraf. My seun, ons seun, het buitestraf gekry. En daai middag, hulle was die laaste mense wat voorgekom het in die hof. Ek het gehuil vandat hulle gesê het, is nou skuldig bevind, hy is die verdict. Ja. Ek het gehuil. En toe sê my seun, toe draai hy om. En hy het geweet, hier gaat ons tronk toe, want mami huil nou al van wanneer af. En niemand sit my uit die hofie. Ek huil en ek huil baie lekker. And you know that moment when my husband was led through the side door to go down and court has adjourned, it was a moment. Sure. Because I've never been at such a thing. And there's a side window and we stood there. I told somebody, my legs caved in on me. It was like my world fell apart. Ja. Because I've never been without him for like 10 jaar. It's a long story, hoor. En nou met 2 kinders wat adolescent to teenage. En met ons 3de seun het al reeds verkeerde keuses gemaak. Ja. En nou gaan ek met die kinders opgeskep sit. En 'n man in die tronk. Ja. En 'n community wat gaat praat. Ja. Het was baie. Ja. Claudette, ja, ek voel haar. Ek weet nie of jy dit ook voel, die luisteraars, maar ek voel dit. En ek sê ons wat altyd aan die buitekant staan, weet nooit die pad wat jy loop van die een wat skuldig is aan hierdie daad of iets nie. Ek sê altyd dat ons aan die buitekant en ons sommige kere so gou om te oordeel. Ons gooi miskien gou klip, maar ons weet nie dat daar 'n familie wat ook agterbly nie. Soos Claudette met haar 2 seuns agtergebly het nie. Claudette, hoe was die atmosfeer in julle gemeenskap ingewees? Was daar tye wat daar klip gegooi was in die tyd wat jou man en jou seun ook nog by die huis was voordat hulle tronk toe gegaan het, of jou man tronk toe gegaan het of die vonnisoplegging? Was daar klip gegooi deur miskien te sê moordenaars of vrou van was daar ooit sulke tye gewees? Ek sal nog nie sê daar was wat die incident gebeur het. Was daar mense in ons straat wat sekere goed gesê het. Ja. Terwyl my man en seun nog op wag vir hulle borgtog application moes nou, né? Terwyl hulle in Polsmo was in die 7 dae. Ja. Maar in die tyd wat mense die goed gepraat het. Ek is 'n baie vinnige meisie, hoor. Ek kan veel baie lekker antwoord. But it was at that time that God started molding me to become quiet. Ja. En mense het gepraat en ek het gemaak. Hoe gaan dit met jou? Ek kon dit doen.
So ek glo my man se incarceration and this entire process, it did not only mold him or my children or whatever, it molded me as a person too. Ja. So God was good. Ja. Hoe kom 'n mens daardeur, Claudette? Hoe kom jy daardeur? Jy het gesê jy het 2 kinders by die huis. En jou een wat klaar hierdie daad gepleeg het. En dan het jy nog jou oudste seun wat op sy eie was want hy's al reeds getroud. Hoe kom 'n mens daardeur? Ek gaan 'n bietjie Engels praat, mense. Ja. You know, the way that you come through this is by attaching to your emotion. Ja. You must acknowledge your emotion, just like how we're going to acknowledge God in and through everything. And then you must, if today you feel like crying and questioning a certain situation in the house, you question, you cry, you tap into the emotion of the day or the hour or the minute, and then we move ahead. Ja. Because if we do not deal with this thing, then we step into depression. And why do I mention depression is because I've been there. I've been at depression. I've been at almost suicidal myself. I have lived with a child that tried to commit suicide from 2017 right up until 2020. Sure. And I've been at most of the incidents where he tried that. It was just me and him at home. And there was a particular incident where this child drank dog dip. You know what we wash the dog with for the ticks? Sure. He drank that thing. And I stood at the kitchen window and I witnessed him drinking it. But God did not allow me to move towards him, to assist him, to be of help for him. I needed to step back. Ja. So your journey, it entails a lot. Ja. Emotion, listening attentively to what the Holy Spirit guides you to do. Ja. Destiny helpers. Ja. But the most important thing is honesty. Ja. Acknowledging, Ja. accepting, Ja. and forgiveness. Ja. Jy moet daardeur werk. have to. Jy kan dit nie wegwerk nie of jy kan dit nie wegwens nie Never. of jy kan nie op hierdie bubble of hierdie wolkie cloud daarop leef en dink dat alles is net. Jy moet daardeur gaan, proses deur proses deur proses, stap vir stap moet jy daardeur gaan. Yes. Claudette, en jy het so 'n bietjie nou vertel van jou kinders. Hoe het jou tweeetjies by die huis dit hanteer? Die dan 13-jarige. Het was 'n nagmerrie. Hy het betrokke geraak by drugs, gangsterism. Ek het vir 3 jaar mense, het ek elke maand die merchant my tiendes betaal. Sure. Met 'n smile. Tot 2020 August. Toe sê ek genoeg is genoeg. En hy het roe lyn. Maar ek het dit nie op my eie gedoen nie. It was iemand het vir my gesê nie to cut the umbilical cord. And at that particular day I was very angry. That was December 2018. Yes, when this person shared it with me. En ek was kwaad oor want hy mos my kind. Ja. In 2019 het gekom en ek het nog, mense, ek het betaal hoor. Ek het betaal. Ja. Vir drugs wat ek geroek het. En as ek vir die kind gejaag en het, kyk jy nou praat, jy so maar met kooi uit in die huis, of jy prik die of jy prik die. But I went through it. Ja. I've lost a lot in my husband's incarceration. And it was 2020 August that I've cut the umbilical cord. And I never looked back. Whether it's outside and I'm laying in the bed, I'm sleeping. Lord, let your will be done. Ja. He belongs to you. Ja. You take care of him. Ja. And I used to sleep. Ja. And I used to sleep soundly till tomorrow. En of hy nou dik geslat, hy stoeko of hy hoe, nie is by jou as jou party. Nie, ek lê op my bed. Ja. Ja. That is how I started dealing with him. Ja. And the other one, vir jouself. yes, Ja. for my own sanity. Ja. And then the third one, he lost his mind.
And then he used to get up, you people, you won't believe me, if he wakes up at 2, 10 to 2 het ek so 'n drukking op my blaas, van ek moet nou toilet toe gaan. Hy sien sy moeite weet om op te staan nie. But it wasn't about me going to the toilet. God prepared me for this child that's going to wake up. Used to wake up, used to push his stuff around in his room, used to open the door, used to walk through the gate and used to walk up the road, and I used to stand woman alone, 2 o'clock in the morning. I used to fold my arms and stand, and then the gangsters used to come past and they'll ask me, alles alright by die huis, ma? Ek, alles is alright. Ek wag net gou vir Mikado. Dis alright, ma. That is the life I had adapted to. You know, I could not judge anybody. I had to be the nicest lady to anybody. Claudette, voordat ons sluit, vergifnis. Ons het net so 'n paar minute vergifnis. Hoe belangrik is vergifnis? Wat het daar gebeur in daai gedeelte? You know, the very same child of mine that tried to commit suicide often is a child that took me on the forgiveness journey in 2018. Wow. It started there. I had to forgive a number of people. My husband was one. My son that was with my husband in the case was one. But the best one of them all was the witness. I had to forgive him also. And I couldn't understand why I had to go and forgive him. But at a later stage, I could understand. So forgiveness, even though the family of the deceased does not accept your forgiveness, we need to pray forgiveness all the time. But we need to forgive in order for God's will to be done. Claudette, wat kan jy vir iemand sê wat ook deur dieselfde stryd gaan wat jy deur gegaan het? Watter raad of advies kan jy vir 'n jong seun ook en vir 'n mamma of 'n pappa wat deur hierdie selfde proses gaan nou? People, there's just one set of advice. Tap into who and how you feel at the given moment in time. Call upon God in any situation. En voor elke appearance roep die Here aan. And ask God to appoint destiny helpers because they are very important on this journey. Ask God to appoint destiny helpers. And never deny yourself a moment of just sitting, breathing, and being you. Fill your oxygen tank. Van sonder die tank beteken jy niks vir niemand anders nie. En al sê die mense wat, laat hulle praat. Hulle praat nie van jou nie. Hulle praat van hulle self. Because you already there. They still need to come to the point where you find yourself. And you know who's holding your hand. Solank die Here jou hand hou. Amen. En solank hy destiny help is om vir jou op te lig. Mens, my mens. You're gonna get through it. Baie dankie Claudette. Ons tyd is verstreke. Ek hoop jy het Claudette se storie net so baie geniet soos wat ek dit geniet het. Baie dankie Claudette. Mag die Here jou ryklik seën en mag die Here jou opvat van krag tot krag en sterkte tot sterkte. En dankie dat jy ook ingeskakel was vandag hier op die program Mense en Hul Storie saam met my Natasha Fick. Volgende week dieselfde tyd, dieselfde plek. Totsiens.